Toe eet, of wil julle almal vanoggend laat wees? Moet ons nou haastig eet omdat jy laat is met ons ontbyt? Dis jy wat my laat gemaak het. Jy kon net gesê het, ag nee, wag nou wors, ek moet die ontbyt gaan maak. Ek het seker 3 keer gesê. O, ek het gedog jy mou net. Ja, oukei. Kan ons asseblief oor iets anders praat? Hierdie gesprek gaan my van my kos afsit. Tinus van Rooyen se pa is gisteraand toegesluit vir dronk bestuur. Hoe weet jy dit? Tinus het my ge-SMS. Hy moes geld by sy stiefpa leen om sy pa uit te bail. Mens sal nooit sê dat daai man voorheen 'n dominee was nie. Mens sal nooit sê dat Melvin se laaste girlfriend voorheen 'n man was nie. Hoor julle saam met wat se rubbish werk julle pa? My ma was al 3 keer toegesluit vir dronk bestuur. Jou pa moet haar nie toelaat om te bestuur nie. Hy moet oom, want my pa het 'n opgeskorte vonnis vir dronk bestuur. Dis nie iets waaroor mens eintlik uitpraat nie. Ek weet, auntie, ek skaam my dood vir hulle. Maar ek dink is iets wat my toekomstige skoonouers behoort te weet. Ek was 'n instrumentbaba. Ja, Wors, ons weet. Ja, maar siende dat ons nou familiegeheimpies uitlap, het ek gedink dit is iets wat my toekomstige skoondogter behoort te weet. Is dit? Ja, en dat ek in standaard 1 in die klas my broek nat gemaak het. Dit hoef niemand te weet nie. Dit kan met enigiemand gebeur. Dis nie iets om oor skaam te wees nie. Ja, eet jou ontbyt. Speel julle twee voetjie voetjie onder die tafel? Dit het niks met jou te doen nie. Gaan pa niks sê nie. Toe ek en Tinus dit gedoen het, was ons uitgevreet. Van daai rubbish van Rooyen het met my voet gespeel. Per ongeluk, ma, per ongeluk. Ja. Faatjie en Chardonnay mag maar. Is dit so? Ja, want dit kan tot niks lei nie, want Chardonnay is al reeds op die paal. Dis reg, sê haar oom. Ag man, shut up jy. Shut up jy. Shut up jy. Shut up jy. Hey, shut up julle al twee. Toe sê hulle Wors. Al wat ek wil sê is, 'n huweliksertifikaat is eintlik soos 'n jaglisensie wat jou beperk tot net een bok. Is dit? Dis wat Melvin sê. Sou jy wou hê dat jou jaglisensie jou meer as een bok toelaat? Natuurlik nie. Jy is die enigste bok vir my. Ek watch jou visagie. Jy weet ek kry hierdie mans wie se kulture 5, 6, 7 vrouens toelaat eintlik verskriklik jammer. Hoekom pa? Want saam met daai 7 vrouens kom daar 7 skoonmaats. Ek like my toekomstige skoonma kwaai. Dankie, Charmaine. En Neville Naidu se skoonma het 'n kontrak op hom uitgeneem Wat 'n kontrak? by die videowinkel in sy naam. Nou kyk sy die een Bollywood movie na die ander, nou Neville Naidu moet net betaal. Ek weet van iemand anders wat al my skoonma se airtime betaal. Betaal joune ook en hare en syne en hare. Betaal pa ook Charmaine se airtime? Betaal almal se. Van wanneer af betaal pa haar airtime? Ek dink ons moet ophou klets en eet. Ons gaan almal laat wees. I'm Larry Abdullah's brake pads en batteries oor kan die straat maak mos deesdae 6:30 in die oggende oop vir die customers wat voor werk daar wil inval. Wat probeer jy sê? Dat julle nou ook vroeër gaan oopmaak? Nog nie, maar ons sal seker as hoofkantoor eers hiervan hoor. Die meeste hotelle se chefs se skofte begin 4 uur in die oggend Hoekom so vroeg? om die gaste se ontbyt te maak. Ons hek wat daar oop gaan. Ja, pa. En kyk wie staan daar. Die ou auntie. Met haar tas. Wat die hel soek jou ma hier? Ek weet nie. So vroeg in die oggend kan dit net een ding beteken. Sy verlang baie. Nee, moeilikheid, jou stupid bliksem. Kan ons asseblief nou ry voor ouma klaar is met daai koppie tee? Het jou voet in die sitkamer opgehang. Ja, ma. Sy weet voor haar siel Charmaine slaap nou in die spaarkamer. Ouma is nie van plan om hier oor te slaap nie. Haar tas is vol wasgoed. Wasgoed Ja, haar wasmasjien het gebreek en nou wil sy haar klere hier kom was. in my wasmasjien. Ek neem so aan. Dis presies so iets wat my kan trigger om weer te begin drink. Is dit wat julle wil hê? Nee, ma. Dit is net 'n wasmasjien, nie die einde van die wêreld nie. Ons wil nie so 'n drama queen. Die hel sal los wees as sy my wasmasjien breek. Dan sal pa nie anders kan as om vir ma 'n nuwe wasmasjien te koop nie. Dalk is dit dan nie so 'n slegte idee dat sy al wasgoed hier kom was. Hoeveel airtime kry Charmaine? Askies. Kry sy meer as ek? Kry jy nie genoeg nie? Kry enige iemand van my ouderdom ooit genoeg airtime? Kyk hier, juffroukie, ons gee nog altyd vir jou alles wat ons kan. Ek weet. Kom, maar verstaan net nie hoe ek voel nie. Hoe voel jy? Ek is, of liewer, ek was tot nou die enigste dogter in hierdie huis. Maar nou weet ek nie meer nie. Om skielik nog 'n mens in ons gesin te hê, is vir ons almal 'n aanpassing. Dis alles daai dikgat se skuld. Wat gebeur het, het gebeur. Jy sal maar net moet aanpas. Dis nie die einde van die wêreld nie. Maar vir my voel dit so. Dit hou my wakker in die nag. Dit is 'n riller. Nou's jy die drama queen. Ag, dan het ek dit seker by my ma geërf. Gee net tyd, alles sal weer regkom. Ek weet nie of dit waar is nie. Ek dink as Charmenay se baba eers daar gaan wees, gaan dinge baie erger wees. Ag, dit is nog lank, moenie nou al daaroor worry nie. Ma gaan nie meer 'n sekonde se tyd vir my hê nie. Want al ma se aandag en liefde gaan net by daai baba wees, ek weet. Jy's laf. Jy het absoluut geen rede om so bedreig te voel. Nee. Nou wat is in daai plastieksakke daar bo in ma se kas? Toe, toe, toe. Sê dit vir my. Het jy wragtig in my kaste gaan krap? Nee. Ek het dit toevallig daar gesien toe pa vir my gevra het om een van die ou handdoeke vir hom garage toe te bring. Dis maar net 'n paar goedjies wat ek nou al begin bymekaar maak het. Ma, dit is 6 sakke vol baba klere, baby grouse, kombersies, beertjies, allerlei goed. Ek het gewonder waarheen verdwyn my ou handdoeke. Ek gebruik dit vir skoonmaakklappe. Jy en jou pa moet my flop en goed uitlos. Gaan roep vir Shermanetjie laat ons kan ry. Charmenaytjie. Hoeveel keer het ek nie gesê dat Faatjie nog vir hom simpel gaan val nie? En kyk nou. Ek het dit sien kom, maar niemand wil mos glo dat ek met die helm gebore is nie. Sy voorwiel het in 'n pothol vasgehak. Ek hoop jy gaan nou daai gevaarlike skooter verkoop en vir jou seun 'n kar koop. Lyk ek vir my soos 'n bank. Hy kan nie met 'n vrou en kind op daai skooter nie. Hierdie is Johannesburg, nie New Delhi nie. Ma se wasmasjien is so te sê nog splinternuut. Probeer jy vir my sê ek lieg? Dit behoort nog onder waarborg te wees. Ek sal die winkel bel en sê hulle moet dit kom reg. Nee, moenie. Wat as ek net vir Melvin vra om te kom kyk? Hy kan omtrent enigiets regmaak. My wasmasjien is heeltemal poegaai. Voer in sy dinges in. Gekrok, okay? Ek het dit klaar weggegooi. Waar het maar dit weggegooi? In die asblik, hou nou op om jou neus in my sake te steek. OK, sê dan net vir my by watter pandjieswinkel is dit? Daai groot een in Brixton. Hou nou op om jou ma soos 'n misdadiger te ondervra. Ek is jou ma, I love you nou. Ma het my beloof dat ma nooit weer iets sal verpand nie. I have yous nou dit. Ek het dit nie verpand nie. Errol het dit in sy naam gedoen. Ons was so oortuig dat ons by die casino ons geldjies gaan vertiendubbel. En dan was dit peanuts om weer my wasmasjien terug te koop. Ek het nie nou die geld om ma se wasmasjien te gaan terugkoop nie. Ek vra jou nie vir geld nie. Ek wil nie jou geld hê nie. Nou wat wil ma dan hê? 'n Ou gunsie. Wat moet ek doen? Gaan haal my wasmasjien met jou bakkie. En waar kry ek die geld om daarvoor te betaal? Ons verpand daai verdomde skooter. Waar Chardonnay? Het jy vir haar kom kuier of vir my? Julle albei. Julle is mos nou 'n paartjie. Sy is saam met my ma na die dokter toe. Ek kom ook nou net van die dokter af. Hy sê my skouer is oukei. Is nog net die sny op my hand wat moet regkom. Ek moet hierdie flippensling nog vir ten minste 2 maande dra. Dit klink asof hulle my pa se lisensie vir 'n paar maande gaan wegvat. Hy moet nie suip en bestuur nie. Ek is so bly ek gaan van volgende maand af in Pretoria werk. Ek kan nie wag om met my eie lewe te begin nie. Ek wag nog vir 'n antwoord van een van die hotelle af. Ek hoop ek kry vinnige werk, want ek wil met Charmenay trou voordat haar boep daar staan. Ek kan nou nog steeds nie glo jy gaan trou nie. Eintlik is ek baie ontstel daaroor. Vir wat is jy ontsteld? Want jy gaan vergeet van my. Is jy laf? Ek het mos gesien hoe my ma verander het nadat sy en daai bliksem getrou het. As ek by die huis is, voel ek skoon in die pad. Dis anders. Ons is al pelle van Beste pelle. Ja, beste pelle van graad 0 af. Ons sal pelle bly. Ek hoop so. Veral as die baba daar is, onthou net. Jy ken my al baie langer as daai babietjie. Is dit nou al amper tyd vir jou ma se baba nie? My sissietjie kom volgende week. Ek kan nie wag nie. Ek bid net elke aand dat sy lyk soos my ma en nie soos daai lelike bliksem wat homself my stiefpa noem nie. Hel, Tenus, jy gaan dit nie glo nie. Het jy airtime gewen? Flippend beter as dit. Die Sandton Flamingo Hotel bied vir my 'n pos aan as 'n junior chef. Voetjie, my chommetjie, geluk, geluk, Raap my skouer. Jou skouer, sorry chef. Die vaatjie se SMS gekry. Daai dik gaan nou so vol van homself wees. Ons gaan nie met hom kan huishou nie. Is jy nie bly vir hom nie? Ja, sure, ek's baie bly. Klink jy asof jy baie bly is nie? Ek het my eie probleme, Tenus. Jy moenie worry oor ek in Pretoria gaan werk nie. Ek gaan nog steeds elke naweek kom kuier. En in die week, Ja, in die week ook. lieg jy vir my. Hoekom is jy so negatief? Ek is nie negatief nie. Ek is depressed. Hoekom? Ek is nog baie lief vir jou. Dinge het baie verander in hierdie huis. Ek voel skoon ontuis hier. Waarvan kan jy my niks vertel nie? Ek bly langs my ma se huis in die bure se granny flat. Hoe ontuis dink jy voel ek? Praat ons nou van jou of oor my? Oor jou. Toe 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 toe. Gaan aan. My ma noem my tattoo tert Charmenetjie. Verbeel jou. Paadjie noem maar liefietjie. Ag, maar ek skiet sommer 'n kat. Oh, maar jy is omgekrap. Dit voel vir my asof alles van my af weghardloop. Asof ek skielik een of ander siekte het. Nee, dis nie waar nie. Ek gee nog baie om vir jou. Ek gaan nêrens heen hardloop nie. Ja, dis daai bliksem wat homself my stiefpa noem. Hallo oom. Wat? Waar? Ek is op pad oom. My ma is in die hospitaal besig om te kram. Ek gaan my sissietjie sien. Is Antie hier besig? Jy kan maar sien. Ek wil net gou tee kom maak het. Jy kan nou. Ek is amper klaar. Waar's Molly? Die Antie is in die bad. Ek sal net nou terugkom. Nee, wag. Ek wou nog 'n bietjie met jou praat. Gaan Antie met my raas? Wat laat jou so dink? Faatjie het gesê Antie is baie die hel in omdat hy my op die paal gesit het. Ja en nee. Ek haat dit as mense dit sê. Ja en nee. Wat beteken dit? Ja, ek is effens die hel in. En nee, ek mag eintlik nie wees nie. Hoe nou? Ek weet nie of jy weet nie. Maar Faatjie se ouers het ook destyds oor die tou getrap en moes trou. Ja, ek weet Antie. Faatjie is ook 'n love child, net soos julle baba ook is. Ek hou nogal van daai beskrywing. Wat ek nou vir jou gaan sê, mag jy vir niemand sê nie. OK. Beloof jy? OK, ek beloof Antie. En niemand in die familie neem jou kwaadlik nie. Jy's nou een van ons. Die geskiedenis herhaal homself maar net oor en oor en oor. Ek verstaan nie. Wors was ook 'n love child. Oom Wors. Ek en my oorlede man Apie het ook oor die tou getrap. Ai, regtig Antie. Ek onthou sy woorde asof hy dit gister gesê het. Watter woorde? Apie het net gesê, "Relax. Ek weet wat ek doen. Trust my." Oeps! Oeps. Die woord waarmee Worsie geskape is. Oeps. Ja. Oeps. Ek gaan sê maar jy het gehuil toe hy jou van sy werk vertel het. Van blydskap, dit was vir my 'n baie emosionele oomblik. Toe maar, ek het ook gejunk. Ek het ook goeie nuus van my eie. Wors asseblief, moenie my dag bederf nie. Wat bedoel jy? Ek ken jou beter as wat jy dink. Hy Abdullah is glad nie so 'n bad ou nie. Nogal heel aangenaam. Ekskuus. Net vanoggend het jy nog gal afgegaan oor hom. Ja, maar dit was voor ek geweet het. Voor jy wat geweet het. Ek vir niemand sê nie. Veral nie vir Melvin of vir Neville Naidu nie. Dis erger as wat ek gedink het. Abdullah het vir my die pos as executive manager by Abdullah's Brake Pads and Batteries aangebied met my eie kantoor en alles. Jou eie kantoor. Met 'n pragtige uitsig van die storage yard. Hoe lyk jy dit? Wors Versagie, executive manager. Ek sal vir my 'n aktetas moet kry. En die salaris? Die basiese salaris is 'n bietjie minder as wat ek nou kry, maar ek kry kommissie op elke battery wat ek verkoop. Ek skryf so te sê my eie salarischeck. Is die executive manager nou ook 'n verkoopsman? Dit is 'n soort hands-on executive manager and salesperson. Ek hoop jy het Abdullah aan sy helling gestuur. Nee, ek het vir hom gesê ek aanvaar die pos in beginsel. Ek moet dit net aan my vrou noem. No problem. No problem. Is 'n flippin big problem. Is jy van jou kop af? Jy werk meer as 20 jaar al vir F1. Ek het gedog jy sou bly wees. Jy moenie eers daaraan dink om my pos te oorweeg nie. Jy bly net by jou werk waar jy nou is. Is dit duidelik, Visagie? Wat as ek weier? Dan trek ek jou gatvelle af, soos daai keer toe jy vir my Spiggie op die paal gesit het. Ek kan glad nie slaap nie. Wat van haar chocolate en 'n paar koekies? Oh, dit help altyd. Slaap jou pa al. Maar dit lyk so. Shame maar, daai bank is baie ongemaklik. Neem jy my kwaad? Nee, nie die keer nie. Waar is hierdie blare om daai stupid pos by daai simpel plek eers te oorweeg? Hoekom kan almal dit sien maar nie jou pa nie? Ego ma, 'n man se ego. Abdullah het natuurlik net die regte dinge gesê. Ek haat dit as jou ouma jou pa klap. Maar vandag was dit wragtig net die regte medisyn. Is ma nog lief vir my? Ah, wat op aarde laat jy so iets vra? Maar is ma. Tuurlik. Dinge verander so vinnig in hierdie huis. Ek voel so onuitgesluit. Ag, is als my skuld. Ek was so besig om oor Charmaine dik gat te worry. Ek het nie vir jou al die aandag gegee wat jy moet kry nie. Dalk was ek net bederf omdat ek altyd alma se aandag gekry het. Dinge sal weer regkom. Wel, ek hoop so, want as so aangaan sal ek wragtig 'n nervous breakdown kry. Teun is gaan te kere asof hy op drugs is. Ek sweer hy gaan vanaand in die hospitaal se gang slaap. Ek is baie bly vir sy ma dat alles goed gegaan het. Daai rubbish kan nie ophou babbel oor hoe perfek sy ou baba sussie se neusieke is en die handjies en die voetjies en alles. Foei tog, hy was so lank die enigste kind. Ek kan baie goed verstaan hoe hy gat oor kop verlief gewees op daai ou klein babatjie. Soos ma en pa gaan wees oor Charmenay se baba. Oor Charmenay en Faatjie se baba. Gaan ma hulle so wees? Ek het nuus vir jou, jy gaan ook. Ek gaan ook wat? Net so verlief wees. 'n Baba het nou maar eenmaal die vermoë om onder 'n mens se vel in te kruip. Jy sal sien. Toe ek 'n baba was, het ma so oor my gevoel. Ek voel nou nog so oor jou. Regtig? Ja, kom hier. Toe. Ma se pragtigste ou baba. Hulle sê mos 'n baba is 'n engeltjie wie se vlekkies al hoe korter word soos hulle bene langer word. Dis dan gaan. Hallo my ou liefietjie. Hallo my ou beertjie. Dit is om van te kots. Hey, ons is aan tafel. Sê dit asseblief ook vir daai twee lovebirds. Ons is verlief. Deal with it. Hoekom is Pa so stil? Jou pa sulk want hy moes gisterand op die rusbank slaap. O. Nou dat ek 'n werk het, het ek en Charmenay besluit ons wil so gou as moontlik trou. Is jy seker? Ek wil graag in 'n seksie rok pas voor ek 'n boep het, antie. Wat dink Pa? Ek het nie eens geld om julle ouma se wasmasjien by die pawnshop te gaan haal nie. Hoe die hel gaan ek nou vir 'n troue betaal? Sommer 'n baie klein privaat troue in die tuin. Niks wat geld kos nie. Net ons en miskien die ou antie en Tenis en dis al oom. Tenis gaan my best man wees. En ek wil graag hê Blapsie moet my strooimeisie wees. Sal jy? Ek? Ja, natuurlik. Het jy al 'n rok in gedagte? Wat van jou ouers? Moet ons hulle ook nooi? Hulle het my weggejaag, oom. Ek weet nie of ek hulle hier wil hê nie. Ons sal hulle seker tog moet nooi of hoe. Nooi hulle as antie wil, maar sê hier's geen gratis drankie, net 'n cash bar. Dan sal hulle nooit opdaag nie. Ons sal tog seker vir Poppy en Tannie Anna en oom Jan moet nooi En die van Stadens. en Marie by my werk en Dr. Praat. Julle kan nooi vir wie julle lus kry. Maar hierdie troue is 'n bring en braai. En Visagie. Ek het vir Abdullah gesê ek is jammer, ek is doodgelukkig by my eie werk. Thank you, but no thank you. Ek's bly. Jy sal self later agterkom dit was die regte ding om te doen. Ek het dit klaar agtergekom. Is dit? Toe Abdullah vir my sê dat Melvin en Neville Naidu ook nee gesê het. Oh, Neville het nee gesê, Melvin het kragwoorde gebruik. Het Abdullah wragtig vir elkeen van hulle ook 'n pos aangebied? Dieselfde pos. Dit was sy agterbakse manier om ons tak oor kan die straat toe te maak. Beteken hy's bang vir julle. En nou nog meer, want Melvin het hom gehet wat. Ek's bly dis verby. Het jy toe lunchtyd jou ma se wasmasjien gaan haal? Jy wil tog nie hê dat my ma die hele tyd haar wasgoed hier moet was nie. Dis nie wat ek jou gevra het nie. Ja, kyk, en dit gaan haal en my maat beloof om my die geld terug te betaal. En waar het jy die geld gekry om haar wasmasjien af te los? Kom ons sê ek het dit by Faatjie geleen. Waar het Dik gaan die geld gekry? Ons het sy skooter verkoop. En al die geld gebruik om haar wasmasjien terug te koop. Net 'n gedeelte daarvan. Faatjie hou die res vir 'n deposit op 'n klein tweedehandse karretjie. Aan die einde van die maand gee ek hom alles terug wat ek hom skuld. Ek weet nie of ek moet bly wees of kwaad wees nie. Wees bly. Kwaad pas jou nie. Is dit? En ek hou niks daarvan om op hierdie rusbank te slaap nie. Dan moet jy maar liewer agter jou vrou se blad in die bed kom inskuif. Of hoe? Jou rowwe bliksem.